As ek in die oggende wakker word, dan sal ek opstaan. En dan sal ek eers gaan gesiggies was. En dan, make-up aan sy maar sommer gegooi. Potlikkie net so om my oor sit en dag het ek. Om die gespanne uitdrukking in jou oë so 'n bietjie te versag en terselfdertyd om die kleur van jou oë meer na vore toe te bring, gaan ek twee kleure van hierdie Day Tonight eyeshadow gebruik. Nou jy gaan enige van hierdie twee ligte kleure gebruik om die moegheid so 'n bietjie te kamoufleer. Wend dit so royaal soos wat jy wil oor die hele boonste ooglid en ook sommer onder die oë vir die beste effek. Enige van hierdie donker kleure is geskik vir seegroen oë, maar hierdie neutrale bronskleur kan jy selfs in die dagstrand toe gebruik. Al wat jy doen, wend dit net op jou boonste ooglede aan. En wie het gesê oogskadu aanwending is moeilik? Met 'n oogomliner kan jy besluit of jy bruin, swart of dalk pers gebruik. Nou ek het 'n goeie klap van pers weg, so dis my keuse. Om hierdie soliede lyn so 'n bietjie meer egalig te versprei, gebruik ek 'n dun kwassie. 'n Wit gel oogpotlood het ek ontwikkel om binne jou oë te gebruik om jou oë groter te laat lyk en om moegheid weg te toer. Hoe swarter jou mascara, hoe meer gaan dit die kleur van jou oë uitbring. Maar as jy daar is nie branders gaan baljaar, sorg dat jou mascara water en smeerbestand is soos hierdie Super Lash mascara van my. Oormatige spanne kan selfs die mees blymoediges onder ons bleek laat lyk. Maar dit moet die laaste van jou bekommernis wees as jy die Sunkies blusher het. Meng net hierdie twee kleure bymekaar en wend dit aan oral waar jy songesoen wil lyk. Ek moet nog besluit watter kleur lipstif ek hier gaan gebruik. Maar ek gaan intussen die grimering seël met so 3 sproeie grimeerselaar. 6 sproeie grimeerselaar gee jou vel 'n glans wat niemand gaan vergeet nie. En dit is mooi wees wat onvergeetlik is.